Dinkie is nie altyd lus vir stap nie, maar Cindy het besluit sy het die oefening nodig. Hoe vet so, jy is op jou poel, mama. Hoe vet gaat leer, kan je kans om op te staan? Hoe vet is jou voet op jou rug gehad. Dinkie het haar self probeer teesit, maar dit was pure verniet. Matthäus die kat hou van al die aandag wat hy van Puffin die papegaai kry. Hy laat haarself toe om op sy kop te klim en aan sy oor te knibbel. Maar Puffin moet oppas dat sy nie muffin word nie. Soms gee Matthäus haar 'n klap, maar die meeste van die tyd laat hy hom alles welgeval. Wanneer die kat genoeg gehad het, gaan terroriseer sy vir Rose hierdie poedel. Die twee is groot maat. Puffin maak graag of sy dood is. Pote in die lig. Dood. Mos dood. Totdat Rosie bekommerd raak. Dan is sy weer springlewendig en reg vir speel. Marna se aapie Chappie was amper 'n jaar oud toe die video van hom geneem is. Hy was van kleins af lief vir wat en sy nuuskierigheid het altyd die oorhand gekry. Dit is my badslag. Dikkeland geniet het om die water te spat. Chappie. En wanneer hy dors word, word die kraan daar en dan vir hom oopgedraai. Kom mooi vir my. Hey, jou aapster. Kijk hoe ek jy mooi is. Die aapster is nou al 'n man met twee vroue en 'n baba is hopelik binnekort op pad. Sê, hoe nie, so'n man is seker dan by die tyd genoeg gebad? En het nie baie ooghare vir die Max skilpad met wie hy die erf deel nie. Die lei hom 'n lewe en jaag hom elke dag rond. Daar is daarom een manier om die lasbos in sy spore te stuit. Dop hom om. Dis beter. Soms help hy hom op, net om hom weer om te dop. Maak nie saak hoe Thys in die skilpad karnuffel nie, as hy eers weer op die bene is, begin die skoorsoekery van vooraf en die tuin het min wegkruipplekke. Die bal mag nou wel groot wees, maar dit skrik Jonty die papegaai nie af nie. Gelukkig is die bal lig en met 'n aanloop kry hom maklik aan die rol. Die brakkie Stompie speel graag saam. Dis nou wanneer Jonty hom toelaat. Hy oefen self sy kopstampe met 'n bietjie hulp natuurlik. Jack Russell Milo kleintjies kry, het die mak meerkat Marula dadelik aangeneem hy is die pa. Hy het die rol met gemak ingeneem en was sommer gou besitlik oor sy klein goed. Die meerkat het vir Shilo, Lilo en Levi teen almal beskerm, selfs teen ma Milo. Wanneer sy hulle probeer lek het, het hy bo op hulle gaan lê. Hy het hulle van die oggend tot die aand moeg gespeel. Hy het selfs toegelaat dat hulle hom aan die sterk weet kry. Wanneer hulle te rof geraak het, het hy gewoon pad gegee. Met drinktyd was pa ook by. Dan het hy vir Milo 'n ekstra drukkie vir die bolletjies vreugde gegee.
Marula het met sy honde kroos pa gestaan totdat hulle gespeen was.